Goeiedag leerders en welkom by nog 'n sessie van Af by die Hode. Vandag het ons 'n natuurwetenskaples. Nou hierdie natuurwetenskaples is ongelooflik belangrik, want ons breinkaart, soos julle hier kan sien, toon aan hoe werk fotosintese. So ons het 5 stappe wat ons gaan hanteer. Ons eerste stap is sonlig. So die blare wat klorofil bevat, trek die sonligenergie aan van die son en hy neem daai energie in die plant in. Ons tweede stap is water. Water word deur die wortels opgesuig saam met minerale wat in die grond is, deur die stam na die blare toe. Ons derde stap, soos julle kan sien op die breinkaart, is koolstofdioksied. Nou koolstofdioksied word ook deur die blare opgeneem en dit is wat ons as mense en diere uitasem. Koolstofdioksied word in die blare ingeneem deur die huidmondjies. Vierde stap is suurstof. Suurstof word dan vrygestel deur die plant nadat 'n chemiese reaksie plaasgevind het binne die plant met die water wat meng met koolstofdioksied wat meng met die sonligenergie, produseer dit glikose, reg, wat die laaste stap is, as ook suurstof. So suurstof word vrygestel. Dan vind die laaste stap plaas, wat dan die maak van glikose is. Nou glikose is 'n tipe suiker en hy is in die vorm basies van 'n stroop. Julle sal sien baie bome by die bas laat hy so stroperige vloeistof af. Nou dit is basies daai plant se glikose wat hy vorm. En as daar te veel glikose geproduseer word in 'n plant, dan sit hulle dit oor in stysel en dit is wat ons wil hê. Want sodra hierdie goed oorgesit word in stysel, vorm dit dan nuwe blomme, nuwe blade, nuwe vrugte, nuwe stamme wat uitloop en dis hoe hierdie plant groei en groter word. Ek hoop julle het hierdie les as verrykend gesien en julle verstaan fotosintese en hoe dit werk baie beter. Mag julle 'n wonderlike pouse hê en dan sien ek julle die volgende afperiode. Totsiens.